With a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on my toes, toes, trying on our clothes, clothes, boys run up our phones, phones. Jumped on the plane, my favorite CD, going to the parties, trying to get a little tipsy. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, oh, oh. Hallo Janai. Hallo. Jou gooi is lekker. Ja, so oh. Maar hoekom? Want dit is 'n nuwe jaar. Ja, is nuwe jaar 2026. Happy New Year. Ja, en nou is dit amptelik ons eerste regte egte video. Ja, die ander enetjie wat julle dalk daar op Instagram gaan sien, dit was like 'n proefbuis gewees. Ja, ons maar wou hier is net die kyk. offisiële enetjie. Ja, die amptelike eerste video. Ja, so welkom by ons rollercoaster. En Janaitjie, Llewellyn, dit raak hoekom maak ons ernstig. hierdie video? Like, what's crackalacking? Want dit is ons heel laaste oomblik voor ons mekaar vir 3 weke nie gaan sien nie. Dit voel so. Ja, dit is kan nie. Dit is Kan nie, ek kan nie, ek kan nie, ek is so jammer. Sy 3 weke. Wat Maar miskien mag dit ook 2 weke wees. Miskien Okay, nee, okay, okay. onthou, as jy terugkom, gaan ek weg. Dis ook weer waar, Dalek, Dalek, point Ja, taken, so point jy taken. So met gaan- ander woorde, wat jy my probeer sê is ek moet 3 weke by julle. I will make it happen. You can make it Miskien moet ek happen. dit 4 weke maak. Maak dit 3 weke dan moet ons mekaar in die Kaap. Hey, yes. Ja, so vir julle wat dalk Western wonder, Capers. hy gaan Kaap toe, hy ry môre, hy Môre, gaan môre. 2 weke Kaap toe. Yay. En as hy terugkom, dan gaan ek vir soos 3 weke Kaap toe, so ons mis mekaar. Ons ruilhandel. Ons ruilhandel. Ons ruil preferences. Transaksie. Lekker. Goed, maar dis eerste video, dis 2026. Almal is gegroet. So, as ek. Goeiemiddag, goeiemôre, goeienaand, whatever. Molweni, Das sy. kunjani. Okay, bonjour, bonsoir, whatever. Jy almal is Au revoir. gegroet. Okay, so nou kan ons amptelik begin. We So can hoekom start. maak ons hierdie video? Dis die einste. En ek is seker hulle wil ook weet. Hulle wil weet. So hoekom maak ons hierdie video? Eerstens om te sê waarna ons Mik. werk en Ja, mik werk, in ja, ek like dit, 2026. yes. En dan tweedens net om te vibe, want wat anders gaan ons doen op 'n Saterdagmiddag 3 uur? Omdat ons altyd like everywhere is, ons Ja. moet hoor hierso. Eintlik everywhere Kom lyk. ons vat almal saam by die amazing race, né? Yes, Ons kom. mos in Nina se sit daar so in Jeffreys Bay verlede jaar. Ja, verlede Dit was actually jaar. 34 Desember. Ja, so dit was 'n spontane oomblik, dit was nie Correct, beplan nie. correct. Maar ons het 'n bietjie gedink en besluit, let's do it. Let's Kom ons just do doen it. dit. Let's Ons is vibe. nou hier, julle is nou hier en ons is gerad en gereed om te Reg ry vir in die aksie, reg rollercoaster, vir reg aksie. vir aksie. En jy vra nou hoe lank en jy praat nou hoe lank oor hierdie journey. Ek doen en nou is ons hier. En toe het ek gedink, weet jy wat, kom ons wees spontaan. Yes. In 2026. Ja. En pak hierdie fantastiese reis aan. Want ek weet dit gaan lekker wees. Dit gaan lekker Gaan wees. lekker Dit wees, gaan gaan jol lekker wees, gaan 'n vibe wees. Gaan 'n vibe, so ons is die vibe, ons bring En ons die bring vibe. die vibe. There we go. Oh, maar hoor, ek het net gedink, Ja. vibe, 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 well done, Okay, well done. so in die eerste video het ons gesê ek doen dit om gewoon te raak aan die kamera, gemaklik te raak vir die kamera. Ek weet nie hoekom nie, want sy is so natuurlik voor 'n kamera en ek doen dit want ek kort direksie vir wanneer ek byvoorbeeld vir mense praat of 'n event moet MC. En toe het ek dink hierdie kan 'n fantastiese geleentheid vir my wees om gemaklik te kan wees voor mense, te kan praat sonder 'n direksie. Yes. Jy wil gemaklik wees voor die kamera. Ek is gemaklik voor die kamera, maar ek soek net soos direksie, maar hierdie is 'n geleentheid vir my om spontaan te kan wees sonder direksie. Om te leer improviseer en presteer. Ja, sy. Jy is baie Improviseer en goed presteer. daarmee. Ons probeer. We try. Nee, We you're try. excelling at life, that's Thank okay. you. You too. Ja, Thank ons you, we've thank got you. this. We've Yes, got yes, this. sir. Goed, en dan die overhead goal, die groot doel hiervan is natuurlik om almal te nooi op ons Ja, joyride, die omdat ons altyd- oomblikke te deel. Yes, en dit is mos nou die naam. Ons het vergeet daarvan. Die naam Ja, hoor so weet jy dat ons gesukkel om 'n naam te kan uit te dink of aan te kan identifiseer van dit is wie ons is, dis wat ons staan. Toe En sê toe- sy net hierdie woord van ons is die oomblik. Ons Ek is is like, die oomblik. Die oomblik. Die oomblik is Hoekom hier. nie, want dit Ja. is die oomblik en die oomblik is 'n vibe. Die oomblik is vibe. Goed. So Sharing in the moment om die oomblik te deel. Ons het een groot doel, 'n gemeenskaplike doel vir 2026. Yes. Bestaan uit vier woorde en vier letters. O ja, ek weet presies wat vier dit is. Kan letters, ek raai? een Mag woord. ek raai? Wat is ons doel vir 2026? Leef of lewe? Yes, leef en lewe, dierbares. So, as julle vir ons enige voorstelle het van hoe om regtig te leef in 2026, laat ons weet en dan vat ons julle saam op Asseblief. daai reis. Yes. Want die lysie begin nou groei. Ons Want gaan hierdie sussie het 'n paar voorstelle. Ek het. Ugh, en dis bietjie vir my is dit baie scary. Soos nommer 1 is ek sê ons gaan bungee jump. Ons maar gaan. Ek wil graag soos my rug nog hê. Die ander een is skydive. Yes, let's do Ek it. wil my regtig soos 'n pannekoek plat. Maar wil jy nie soos 'n Glinda Elphaba oomblik hê daar in die lug vlieg? Jo, weet jy maar Glinda vlieg nie. In 'n bubble float. Sy is op 'n ding. Op 'n platform in 'n bubble. Yes, Ja. waar jy vlieg met 'n like 'n broomstick daar in die lug. Like it's two different things, I'm nee. just saying. En dan die derde ene is om te gaan surf. Yes. Julle surf is, come on, Daar's surf is haie, entry level. daar is haie daar binne en hulle sak groot tande. Dis okay. Hierdie is nog baie klein toe. Het jy nooit Jaws gekyk toe jy Ek klein was? het. Ek het een van die beste Of wat 'n monster, soundtracks. wat 'n monster shark whatever. Ja, mega shark. Megalodon. That's Ja, hy, megalodon. mega shark, Like, ja. Mense as jy daai goeders kyk, nee, selfs toe ek jonk was en ek het in 'n swembad gespring, o nee, en geswem. Ek Okay. dink jy die creepy crawler is like a shark. Oh, ek het daai game gespeel. En dan dink jy die creepy crawler Crawler gaan is jou 'n shark, opeet. ja. Nee. Maar dan maak jy vir 'n mermaid of 'n merman is en dan Weet jy, dalk môre, maar nie Dalk vandag môre. nie. Okay, so voorstelle van hoe om te leef, want ons sukkel nog om 'n compromise te bereik. We're not meeting each other halfway. No, meet me halfway. Lekker wees. Hey, maar wat ons kan doen, ons het ooreengestem hier is, ons gaan Wacky Water Park gaan Ja, iewers dis sal ek ergens. met liefde doen, like Playland rides Yes, met liefde ons gaan doen. Wacky Water Dis baie Park, ons gaan lekker. Playlands doen en ons gaan iewers in hierdie jaar, ons gaan julle saam vir tattoos ook kry. Dis op die Dit gaan lysie. letterlik die volgende 2 maande Ja, wees. Dis 'n belofte. Teen Maart, This is teen recorded. Maart, This is recorded. I'm putting it out there. Begin die Tattoos volgende 2 maande. It's gonna happen. So- Maar ek wil dit ook kry. Yes, maar ons gaan en kry ons op 6. Julle kan saamkom. Ja, maar ons gaan Ons dus sal saam julle gaan. weet watter datum en dag. Join ons, adverteer ons, stuur ons 'n DM en ons moet daar Op en ons location wees. ons maak 'n adventure. Ons maak 'n adventure. Okay, cool. So, is daar nog iets wat ons wou sê behalwe om vir die mense te vra om saam met ons te leef Ja. in 2026? Dit is spontaan te wees. Ja, ek dink dis 'n challenge wat ons almal moet stel is julle, die lewe is regtig kort. Korrek. Ek het dit persoonlik geleer in 2025, but let's not go into that. Dit was ook as gevolg van 'n oomblik wat gehad het laas jaar en dit is die inspirasie. Just to live, just be spontaneous and just to embrace life. Ja, so dit is ons uitdaging aan julle ook in 2026. Vergeet van New Year's resolutions, want almal vergeet in elk geval teen Maart om dit te leef, jy weet, nuwe leefstyl, Almal begin met gym, hierdie vibe en die ja, lysietjie. En lysie. dan begin hulle dit en letterlik 'n maand daarin en dan val al die wielietjies van die bus af. En letterlik weer kom Desember, dan is dit weer presies dieselfde. Oh, New Year's resolution, ek het niks bereik nie, maar hierdie jaar is die jaar en dis my jaar. Nee. Ja, Daai so. kite gaan nie vlieg nie. Nee, daar's nie wind nie. Alhoewel ons in die winderige stad bly, is daar nie genoeg wind vir But daai it's a friendly kite nie. city. It's a friendly city because we're here. Hy shame, die stad gaan bietjie onvriendelik wees as ons in die Kaap is. Verstaan jy? Maar Maar dis okay. arme mense. Sterk staan. Sterk staan. Sterk. Okay, so ons challenge aan julle is dan om saam met ons Op hierdie wonderlike reis te Yes, gaan. saam met op die wonderlike reis gaan met hierdie een challenge vir die jaar, een resolution, but let's make it a revolution, a revolution of living. Yes. Ons gaan lewe en laat leef. Maar ons kan shark diving, shark cage Daar sê diving. ons There we kan dit, ons go. kan dit ook Daar self. sê. Hermanus. Hermanus. Daar sê. Oh, ja. Nee, ek dink. Kom ons doen dit, ons doen dit. Julle hoor al hierdie dinge, ons gaan dit moet doen. Ons het dit gesê voor mense, so okay. It's recorded. It's Op recorded. kuberruimte. In die kuberruimte. Die woord onthou. Ek het die woord onthou. Yes, okay, cool. So op daardie noot, dis nou nie 'n hoë Beyoncé, Ariana Grande, Mariah Carey vibe nie. Linda. Maar dis nog steeds 'n hoë noot. Dis 'n hoë Eindig noot. ons dan net te sê tot later maters, laat dit goed gaan. Aanhou beweeg en geraas maak. Hou aan skitter en skyn. Dare to be different. Dare to be you en ons sien julle later. Bye, Vrede, cheers. Bye.